Gerry kom van Bothaville af en dit is die plek van Nampo. So daar weer die mense van boer en mense sê altyd vir my, kan jy die boere identifiseer rondom die areas, maar jy kan 'n boer identifiseer omdat hy 'n boer is. Hulle is gasvry, hulle is vriendelik en hulle voer jou. En Gerry is 'n bok vir sport. Johan kom van Sutherland af en soos almal weet, is dit een van die koudste plekke in ons land. En dit is koud. Ons het daar aangekom toe ons dink is nog somer en ons het onsself byna doodgevries en daar skape oral. Dit was interessant. Henry is iemand wat daarvan hou om te lag. Hy het net sulke breë dimpels en sy gesin is so gasvry. Hulle het so baie lekker kos vir ons aangedra. Ek het omtrent huis toe gerol. So lekker om hierdie jaar 'n dame te hê wat deel is van die groep. En mens dink 'n vrou kan nie boer nie, maar hierdie dame boer met beeste. En sy het vir my geleer om 'n trekker te ry en ek dink ek het 'n hooibal. Ek het hom seker maar net neergesit, maar dit is blykbaar deel van die werk wat hulle op 'n plaas moet doen. En sy het my daarmee vertrou en ek het niks gebreek nie. Chris werk op 'n plaas waar hulle met aartappels boer en ek het baie lank gewerk op tuin en tossel, so ek het gedink ek het redelike groen vingers, maar om jou hande in die grond te kry en 'n aartappel uit te grawe is nie so maklik nie. Gelukkig is Chris baie geduldig en hy is net lief vir die lewe. So sy geduld het gemaak dat ek eventueel al die klonte op sy geskuif het en toe 'n aartappel gekry het. En toe vra ek vir hom, hoe lank vat hierdie in regte lewe? Toe sê hulle nee, hulle het masjiene wat dit doen. O. Vir meer inligting oor Boer soek 'n Vrou reeks 7, besoek ons webwerf of volg ons op Facebook, Twitter en selfs Instagram.